Jeremia, hoofdstuk 48. Oor Moab. So sê die Heere van die leerskare, die God van Israël. Wee oor Nebo, want dit is verwoes. Kiriataim staan beskaamd, dit is ingeneem. Die rotsvesting is beskaamd en verskrik. Uit is dit met die roem van Moab. In Hesbon het hulle onheil teen hom bedink en gesê, kom, laat ons om uitroei dat hy geen nasie meer is nie. Ook jy, Madmen, sal verwoes word, die swaard sal jou achtervolg. Hoor, geskreeuw uit Horonaim, verwoesting en een groot vernieling. Moab is verbreek, sy kleinkies laat een geskreeuw hoor, want die hoogte van Leut gaan hulle op met geween by geween, want aan die hange van Horonaim het hulle angst geskreeuw van verbreking gehoor. Vlug, red julle lewe, en word soos 'n kaal bos in die woestyn. Want omdat jy vertrou het op jou handelinge en op jou voorrade, sal jy ook ingeneem word. En Kamos sal uittrek in ballingskap, sy priesters en sy vorste almal saam. En die verwoester sal kom oor elke stad, sodat geen stad sal vry raak nie. En die dal sal te gronde gaan en die gelykveld sal verwoes word, soos die Heere gesê het. Geef vlerke aan Moab, want hy sal moet wegvlieg, en sy stede sal 'n woestenij word, sonder dat daar iemand in woon. Vervloek is hy wat nalatig is om die werk van die Heere te doen, ja, vervloek is hy wat sy swaard van bloed terughou. Moab was gerus van sy jeug af, en het stil gelee op sy afsaksel, sonder dat hy leeggemaak is van vat in vat. Hy het nie in ballingskap gegaan nie, daarom het sy smaak in hom geblei en sy geur nie verander nie. Daarom kyk, daar kom daar, spreek die Heere, dat ek aftappers na hom sal stuur wat hom sal aftap en sy vate sal leeg maak en sy kruike stukken slaan. En Moab sal beskaamd staan deur Kamos, soos die huis van Israël beskaamd gestaan het deur Bethel, waar hulle op vertrou het. Hoe kan julle sê, ons is helde en manne bekwaam om te veg? Moab is verwoes en hulle het opgegaan in sy stede, en sy beste jongmanne het afgegaan om geslag te word, spreek die koning wie sy naam is Heere van die leerskare. Die ondergang van Moab is nabij om te kom en sy onheil is baie haastig. Beklaag hom, almal wat rondom hom is en almal wat sy naam ken, sê, hoe is die sterk staf, die sierlike stok gebreek? Kom af uit jou heerlikheid en sit in die dorsland, o inwoner, dogter van Dibon. Want die verwoester van Moab het teen jou opgetrek, hy het jou voor te verwoes. Gaan staan op die pad en kyk uit, o inwoner van Aroer. Vra vir hom wat vlug en vir haar wat ontkom. Sê, wat het gebeur? Moab staan beskaamd, want hy is versla. Huil en skreeuw verkondig dit by die Arnon dat Moab verwoes is. Ja, 'n oordeel het gekom oor die land van die gelykte, oor Holon en oor Jahas en oor Mefaat, en oor Dibon en oor Nebo en oor Bet Diblataim, en oor Kiriataim en oor Bet Gamel en oor Bet Mion, en oor Keriot en oor Bosra, ja, oor al die stede van die land Moab, die wat ver en die wat nabij is. Die horing van Moab is afgekap en sy arm is verbreek, spreek die Heere. Maak hom dronk, omdat hy hom groot gehou het teen die Heere, sodat Moab neerslaan in sy uitbraaksel en hy self ook 'n belagging word. Want was Israël vir jou nie 'n bespotting nie, of is hy onder die diewe betrap, dat jy die hoof geskud het so dikwels as jy van hom gespreek het? Verlaat die stede en gaan woon in die rotsinwoners van Moab, en word soos 'n duif wat sy nes maak oor kan die opening van die afgrond. Ons het van die trotsheid van Moab gehoor, hy is baie trots, van sy hoogheid en sy trotsheid en sy hoogmoed en die verheffing van sy hart. Ek ken sy grimmigheid, spreek die Heere, en sy onbehoorlike grootpratery. Onbehoorlik het hulle gehandel. Daarom sal ek oor Moab huil, ja, oor die hele Moab dit uitskreeuw,
oor die manne van Kerheere sug hulle. Bo die geween van jou eeser sal ek jou beween, o wingerdstok van Sipma. Jou ranke het gegaan oor die see, tot by die see van jou eeser het hulle gekom. Die verwoester het jou somervrugte en jou druive oes oorval. Daarom is vreugde en gejuig weggeneem uit die land van tuine en uit die land Moab. En ek het die wijn uit die parskuipe laat verdwijn. Hulle sal dit nie trap met vreugde geroep nie. Die vreugde geroep sal geen vreugde geroep wees nie. Weens die geskreeuw van Hesbon tot by Ileale, tot by Jahas het hulle hul stem verhef. Van Soar af tot by Horonaim, Eglat Selisia, want ook die waters van Nimrim sal een woestenij word. En ek sal in Moab een einde maak, spreek die Heere, aan hom wat op die hoogte offer en rook laat opgaan vir sy God. Daarom klaag my hart oor Moab soos fluite. Ja, my hart klaag oor die manne van Kerheere soos fluite, omdat die oorwins wat hulle verwerf het, verlore gegaan het. Want al die hoofde is kaal en al die baarde is afgeskeer, op al die hande is sny en om die juppe is een rouwkleed. Op al die dakke van Moab en op sy pleine is net rouwklag, want ek het Moab verbreek soos een ding waar een mens geen behaag in het nie, spreek die Heere. Hoe is hy versla? Hulle huil. Hoe het Moab die rug gedraaid met skaamte? So sal Moab dan vir almal wat rondom hom is een belaching en een verskrikking word. Want so sê die Heere, kyk, hy sal vlieg soos een arend en sal sy vleuels oor Moab uitsprei. Die stede is ingeneem en die bergvestings is verover en die hart van die helde van Moab sal in die dag wees soos die hart van 'n vrou wat in nood is. En Moab sal verdelg word dat hy geen volk meer is nie, omdat hy hom groot gehou het in die Heere. Die skrik en die kuil en die strik oor jou, o inwoner van Moab, spreek die Heere. Hy wat vlug vir die vrees sal val in die kuil, en hy wat uit die kuil klim sal gevang word in die net, want ek sal oor hom, oor Moab, bring die jaar van hulle besoeking, spreek die Heere. In die beskutting van Hesbon staan vlugtelinge sonder krag, want 'n vuur het uitgegaan uit Hesbon en 'n vlam uit die huis van Sion, en die slape van die hoof van Moab en die skedel van die remoermakers verteer. Wee jou, Moab! Die volk van Kamos is verlore, want jou seuns is weggeneem as gevangenis en jou dogters in gevangenskap. Maar aan die einde van die dag sal ek die lot van Moab verander, spreek die Heere. Tot sover die oordeel van Moab.